Darsy, hallo en welkom by Land Champs 2026 by die Harlequins Rugby Club. Die fees is aan die gang, die bands is aan die gang. Dis 'n hele fees vandag hierso. As jy nog nie kaartjies het nie, hulle verkoop by die hekke, so kom hier uit, jy wil hierso wees. 110 spitte net vir julle. Ons praat met een van die deelnemers, Kilaan. Hy kom daar al die pad van Kameeldrift af. Ons gaan bietjie by hom hoor. Wat sy verwagtinge vir die dag en hoekom is hy hierso by Lamb Champs? Donovan de Buys en ons boys. Jy weet al wat jy moet sê. Wat sê jy, Kilaan? Goed en self, Leon. Goed man, goed. Kilaan, ons is nou uiteindelik hier. Ek het jou gekry by jou plaas vir die inskrywing. Sê my bietjie, hoe is dit hierso? Nee, vandag is sover baie baie lekker. Ek dink die opset is baie baie goed die jaar. So sover geniet ek dit baie. Nou, herinner bietjie ons, wat het jy hierdie jaar ingeskryf vir Lamb Champs? So ek het die jaar 'n dormer ingeskryf vir die spit en dan het ek was ook twee dormers op die veiling. En ek hoop dit gaan maar goed. Nou Kilaan, sê my bietjie, die dag het so uur terug afgeskop. Hoe is die dag sover vir jou? Het jy al met van jou medeboere gepraat? Het jy al bietjie uitgeruil, bietjie gehoor wat maak hulle? So ek het nog nie veel gepraat nie, maar ons kom daarby. Nee, my hele familie is hierso, so dit is verseker 'n baie lekker dag, baie mense wat ondersteun. Ons het so 'n bietjie inligtingsessie gehad waar hulle vir ons vertel het wat ons kan verwag van die dag en as ook hoe dit gaan werk en wat dit gaan wees, maar sover is dit baie lekker. Ons wag maar vir die spitte, vir die groot uitslag. So nee, dit is baie lekker. Nou sê my Kilaan, wat beteken Lamb Champs vir jou as 'n skaapboer, as 'n lamboer? Vir my gaan dit oor die blootstelling. Jy kry baie blootstelling, jy kan idees uitruil, jy leer nuwe goed hier wat jy nie geweet het van tevore nie en dis 'n lekker dag, maar ek dink die groot ding is maar die blootstelling wat jy kry uit die hele proses uit. Kilaan, my laaste vraag aan jou is: gaan jy weer inskryf vir Lamb Champs volgende jaar? Gaan jy dalk Bloemfontein probeer bywoon of gaan jy maar weer vir volgende jaar jou skaapie al reg kry? Jou ou lammetjie reg kry? Ek gaan verseker volgende jaar weer inskryf en ek dink 'n paar jaar daarna as ook. Maar ek dink dit sal baie lekker wees as ek ook bietjie van die ander Lamb Champs kompetisies kan ook aan deelneem. Dit verhoog maar eintlik maar net jou kanse ook. Ja. Maar ek sal verseker in die komende jare weer inskryf en nee, dit gaan baie lekker wees. Asai, Kilaan, ek gaan nie te veel van jou tyd steel nie, dat ons hierdie dag kan verder geniet. Dankie, Leander. Gou daar outro doen. Jy het hierdie ding geoefen. Jy kan nie ding doen om jy geoefen het nie. Kak. Right, dit was Kilaan gewees. Hy het vir ons vertel wat beteken Lamb Champs vir hom, hoekom hy hierdie jaar ingeskryf het. Soos hy gesê het, hierdie is werklik waar 'n maatstaf. Jy kan hierso leer. Hierdie is werklik waar 'n geleentheid vir alle lamboere, skaapboere as 'n geheel om net hulle na die volgende vlak toe te vat, hulle op daai gelyke been te kry. So as jy belangstel om bietjie vandag hier te kom proe, wat het Kilaan? Kom hier by Harlequins uit. Die spitte maak 2 uur oop, so jy het nog tyd. 'n Hele feestelike atmosfeer. Hier's 'n paar kunstenaars wat optree. So as julle hier wil uitkom, maak seker julle maak gou. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.